Kiekie se gesin. Naby die groot stad is 'n klein stukkie veld. Die veldgras is lank en blink en geel in die son. Hier en daar groei 'n doringboom. Aan die een kant van die veld kabbel 'n smal stroompie water. Aan die ander kant woon die stad se mense in groot huise. Tussen die klippe, naby een van die bome, lê stukkies gevlegte gras in 'n sirkel op die grond. Dit is 'n kiewietnes. Dis goed weggesteek sodat indringers dit nie maklik kan sien nie. Hier woon pappa en mamma kroonkiewiet en hulle dogtertjie Kiekie. Kroonkiewiete het lang oranje bene, reg op grys lywe en swart koppe. Rondom hulle koppe groei 'n breë streep wit vere. Dit lyk net soos 'n kroon. Daarom is hul naam kroonkiewiete. Mense noem hulle sommer net kiewiete. Die kiewiete soek elke dag kos in die veld. Hulle eet graag sappige wurms en ander goggas. Terwyl pappa en mamma pik-pik kos soek, hardloop Kiekie met haar lang dun bene al agter hulle aan. As mamma in die gras pik-pik, pik-pik Kiekie ook. Kriek, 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 kyk wat het ek gekry, mamma, roep Kiekie elke keer opgewonde wanneer sy iets lekkers het om te eet. Papa en mama sorg mooi vir Kiekie. Sy moet altyd net naby hulle bly. Krie-ie-ie, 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 skree mama elke keer as sy iets gevaarlik sien. Kiekie val dan dadelik plat, asof sy dood is. Mama pof haar vere op en sprei dit bo oor Kiekie totdat die gevaar weg is. Papa jaag die gevaar weg. Hy vlieg hoog in die lug op. Hy maak sy vlerke groot oop, dan duik hy met 'n skril kriek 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 i i i op die gevaar af. Hy lyk so kwaai dat die indringer sommer dadelik die aftog blaas. Kiekie word gou groot en leer om vir haarself te sorg. Sy is baie gelukkig saam met haar gesin. Partykeer is sy bietjie alleen, dan wens sy dat sy haar eie maatjie kon hê.